Dag 6, carnivore weer. Gelukkig in die jaar vir julle allemaal. Vandaag het ons bykie bacon in een pan gesit, met eierkie boop, gestrandse braaivleissteak op omgesny en ingesit, met een bykie kaas boop gebak vir so 20 minuut in die wind. Baie lekker uitgekom, dankie my vrou wat dit gemaakt het, baie baie nice. Met een stukkie steak in die kant. Ek denk, vir die mense wat carnivore weer, doen, as jy dit net so plein gaan hou en net elke dag een stuk steak eet, gaan dit vir jou vannacht boring raak, so jy mag hierdie goed eet, jy mag room eet, jy mag melk drink, jy mag kaas gebruik, jy mag eiers eet, so gebruik het. Maak het interessant vir jouself. Ek weet, het is makkelijker om 3 minuten kost te maak, maar so is het makkelijker. Vandaag kon ek jy alles eet nie, daai toer geblei, so ja, lekker carnivore eet, geniet jylle dag.